Met die prachtige blauwe water om ons, denk ik hier die foto van een visarend wat Melinda Clousey in die Chobe Nationale Park geneem het, pas mooi in. Die visarend breek so even met traditie hier en probeer om een massieve likkewaan voor een vlug saam te neem. Ongelukkig voor die arend en gelukkig voor die likkewaan, kan die voel dit nou maar net niet reg kry om die zwaar akkedis van die grond af te lig nie en na een paar pogings gooi maar touw op en gaan soek na een meer hanteerbare maaltijd. Did you know the African fish eagle occurs throughout southern and central Africa, but is missing from the Seychelles? The water monitor is also absent, despite some of the islands having one of the highest lizard densities in the world. As ek van hier af so oor die see in die weste intier, kyk ek reg in die richting van Tanzanië. Een land wat bekend is, behalwe vir dinge soos die wildebeestmigrasie, ook vir sy leeus wat graag boom klip. Wel, het wel lyk of een paar Suid-Afrikaanse leeuws precies dieselfde doen. Anthony Morris was gelukkig genoeg om hierdie foto's van een hele trop wat bo in een hoë boom slaap te kon neem, toe hulle in die Imfolozi wildtuin was. Misschien het die katte probeer ontsnap van irriterende insekten wat hulle gebyt het, of die lekker koel briesie daarboe geniet. Leeuwwelpies sal dikwels urenlang in boomtakke spandeer, maar volwassen leeuws waag dit selde vir te lang of sonder 'n goeie rede hoog bo in 'n boom. Daarom is hierdie foto's nogals besonders. Daar is selfs 'n leeuw mannetjie daarbo. Hy wou seker wys dat hy nie 'n bang kat is nie. So op die tema van katte op interessante plekke. 'N lekker verrassing het op Robert Nelson gewag toe hy vir 'n wandeling op Tafelberg gegaan het. Eers het hy net so skrams weg 'n helder oog en 'n vaal bruin pels gesien. Maar 'n paar oomblikke later het 'n pragtige rooi kat vanuit die fynbos te voorskyn gekom met 'n dassie stewig in sy kake. Die gewoonlik skiekat het Robert 'n wonderlike geleentheid gegee om hom goed te bekyk en reg in sy kamera se lens ingestaar voor hy terug die bosse in is om sy maaltyd te gaan geniet. Did you know dassies or rock hyraxes, although they may look like rodents, are not related to rodents at all? They also have three chambered stomachs which separate them from other herbivores because ruminants have four stomach chambers and non-ruminants have one. John Hartman is soos gewoonlik weer op allerhande avonture en het vir ons hierdie foto's en video's van 'n paar waaistert grondeekorings ingestuur waar hulle in die Galagadi oorgrenspark besig is om op die warm gebakte grond rond te hop op soek na kos. Hulle groot waaierstertte word hoog gehou soos ingeboude sambrele wat 'n skaduwee oor hulle in die hitte van die dag gooi. 'N Baie slim manier om koel te bly in 'n omgewing wat min natuurlike skaduwee verskaf. Om nie te praat van hoe ongelooflik oulik dit is nie. Did you know the word squirrel originates from an ancient Greek word meaning shaded tail? But they use their tails for more than just shade, flicking them with urgency to accompany their alarm whistles when a threat arises. Like my John Hartman het lekker geluk met klein fluitende knaagdiere in die Galagadi oorgrenspark gehad en het ook hierdie video van 'n brandse fluitrot ingestuur. Hierdie klein knaagdiertjies grawe entoesiasties in die droë grond tussen die skrapse plante om tonneltjies te bou. Hulle hol rond, trek klein takkies met hulle behendige pootjies af om sade bymekaar te maak wat hulle in die veiligheid van hulle gate gaan wegsteek om later te eet. Hierdie enetjie lyk of hy regtig die bos geniet en sit alles in. Soos wat 'n mens uit hulle naam kan aflei, gee hierdie klein knaagdiertjies 'n hoë fluitgeluid wanneer hulle skrik en is een van twee tipes fluitrotte wat in Suider-Afrika voorkom. Al is hulle rotte, dink ek jy sal saamstem dat hulle steeds opvreedelike klein diertjies is. Dis al vir vandag. Ek dink ek gaan 'n bietjie ontspan met 'n lekker drankie in daardie aanloklike blou water. Dankie dat jy saam met ons gekuier het in sonnige Seychelles en onthou om jou foto's in te stuur na info@5050.co.za. Maak tyd om jou omgewing te verken. Hou jou kamera by die rand, want jy weet nooit.